Hallo maats. Hallo, julle, julle. Ek is nie hier so. Wat wil hulle nou? Ek staan nie hier so. Ja. Ons het 'n nuwe maatjie maats, en haar naam is Arney. Arney, ja, dis my naam. Dis my naam, ja. Ja. En Arney, weet jy wat maak jy hier? Wat maak ek hier, hè? Ja, ek weet nie. Wat maak ek hier, hè? Ja, maats, is nou 'n ding. Want sien, elkeen van ons het 'n plekkie hier, 'n baie spesiale plekkie. Ja, daai is spesiale plekkie, nee? Ja, baie spesiale plekkie. En Arney het ook 'n spesiale plekkie. Ja, ek het net so spesiale plekkie soos dat wat is daai tannie se naam nou weer? Rut, ja, Rut. Ja, maats, laat pappa en mamma vir julle 'n bietjie die verhaal van Rut gaan lees. Ja, want dit is vreeslik mooi. Ja, dis vreeslik mooi. En maats, tannie Rut moes eintlik vreemde goed gaan doen. Ja, daai het vreemde goedertjies nou sy gedoen het, nee, sy moes by 'n oom se voete gaan inklim het. Ja, sy moes sulke snaakse goeders gaan doen het, by 'n oom se voete gaan inklim het. En weet julle wat? Nee, sê dikkie dat, sê dikkie dat. Ja, die groot ding is, dit het alles in die plan van die Here ingespeel. Ja, alles in die plan van die Here. Huh? Ja, Ons moet nog so 'n bietjie gewoond raak aan haar. ja, gewoond raak en ek moet ook aan julle gewoond raak. Ja. Maar jy het ook so 'n spesiale plek soos tannie Rut. Ja, moet ek ook by iemand se voete gaan inklim, hè? Nee, jy hoef nie. Al wat jy hoef te doen, Ja, wat moet ek doen, hè? jy moet Arney, jy moet net hier met die maats kom praat. Hè? Hoef ek net vir hier by hulle te praat, nee? Ja, jy hoef net met hulle te kom praat en vertel van Jesus. Ja, ek doen dit graag. Ek wil dit baie graag doen. Elkeen het sy plekkie. Nee, soos tannie Rut. Ja, soos tannie Rut, elkeen het sy plekkie en Jesus gebruik ons almal. Ja, hy gebruik ons almal. Nou maar kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons almal gebruik. En dankie dat Arney ook nou deel is van ons. Ons wil graag van U leer, baie van U leer. Amen. Amen. Dat ek julle moet nooit bly en soet wees, hoor. Hy, wat is daai, hè? Ekskuus maar, is haar aandag gaan vinnig weg. Bye bye hoor. Dat ek julle.